Ja, en ek dink, nou die wat vir my ken nie. Nou ek is Brother Eugene, halleluja. En die Here kom red my lewe uit 'n diep, mighty clay uit. Ek was betrokke met gangsterisme, halleluja, van 'n jong ouderdom. Groot geraak in 'n goddelike huis, halleluja, prys die naam van die Here. Groot geraak om die Here groot te maak, maar along the way, halleluja, vind ek myself op verkeerde vriende. En ek bevind myself in die tronk. Ek sluit aan in die 26 tronkbende. Halleluja, daarvan af versluit die duiwel jou met verder en verder. Geen hoop gee nie. Maar Jesus kom in my lewe. Halleluja, op die ouderdom van 38 jaar. Nou jong mense, 38 jaar het ek niks geachieve nie. Op hierdie aarde het ek 38 jaar gemors. Maar prys die naam van die Here. Vanaand staan ek hier meer as 'n oorwinnaar. En julle te kan sê, julle hoef nie om 38 jaar te mors van julle lewe nie. Halleluja. Die Here red my siel. Halleluja. Ek dink so aan die vrugteboom. Halleluja. Nou die vrug van die boom is nie vir die vrug nie. Vir die boom nie. Halleluja. Maar is vir die wat verbyloop om te eet van die boom. Halleluja. En die Here red my nie vir myself nie, maar om ander mense te encourage vanaand. Halleluja. Ek laat my so dink aan die volk van Israel wat 40 jaar aan die woestyn. Halleluja. Maar die journey was 14 dae. 14 dae. So gou was het na die land van Kanaan toe. Die land van melk en honing. So gesê die land van sukses. Halleluja. Ek kom om vir iemand te sê sukses is in die Here en halleluja. Maar ek wil 'n skrif lê wat die Here, Heilige Gees op my hart lê. Die skrif is in Spreuke, in Proverbs 1 verse 7, halleluja. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. But fools despise wisdom and instruction. Jong mense, moenie 'n fool is nie, man. As ek sien die wêreld vandag, die vrees van die Here het wegkom haal uit die jeug. Ons doen nie wat ons wil. Maar ek sien jong mense hier wat die Here wil gebruik. Ek sien jong mense hier wat 'n besluit gemaak het. We don't want to be part of them. We want to be part of success. Sukses lê by die Here. Sukses, jong mense, lê by die Here. 38 jaar tronk in, tronk uit, reep in, reep uit. Maar een dag roep ek op die naam Jesus. Die Bybel sê hy wat roep op die naam Jesus sal gered word. Halleluja. Maar jy moet ook keer. Halleluja. Ons staan terug. Amen. Dankie, Here.